Hallo julle, Friskie Mariski hier en ek werk vandag aan die Joshlin Smith saak. En vir die van julle wat sal kan onthou, dis die 7-jarige meisiekind wat verlede jaar spoorloos verdwyn het en toe het dit aan die lappe gekom dat haar eie ma haar verkoop het aan 'n sangoma. Vandag is die vonnisaflegging vir Joshlin se ma, vir Joaquin en vir Steven. Okay, julle, die gaan 'n presedent stel, want vir die van julle wat die saak gevolg het. Okay, die saak is definitief spoedig hanteer. Hulle is skuldig bevind en hulle gaan nou tronkstraf kry. My vraag en my concern is net, dink julle wat ook al tronkstraf wat hulle kry, dink julle dit is lank genoeg? Dink julle hulle moet lewenslang kry? En die ander vraag is, dink julle ons gaan ooit weet waar Joshlin is? Nog 'n vraag wat ek het is hierdie sogenaamde sangoma. Ek sou ook in die trial baie graag meer van dit wou geweet het en ook haar op die stand wou gesien het. Wat se dele van die Joshlin saak het vir julle uitgestaan? Wat is julle nagevoel nou dat die saak uiteindelik tot 'n einde gekom het? Dink julle justice was served?